As sy Radio Fynbos is nou vanoggend dan nou hierso by Ursula en by David van Karoo Spens. Nou vanoggend is ek lus vir 'n lekker plaasontbyt. So wat gaan jy vir my gee, jy en David vir my gee vir 'n plaasontbyt? Goeiemôre julle. Ja, ons is nie gebind hierson nie. So as jy ietsie wil hê, gee ons dit vir jou, want ons het pap en ons het homemade smoor. Ons het lekker koedewors met skaapvet. Ons het lekker kaaiing, skaapkaaiing. So as jy net 'n worsie met bietjie pap en stew en 'n eiertjie wil hê, doen ons dit. Ons doen 'n breakfast bun waar ons lekker blaarslaai, beef pastrami, 'n eiertjie, gherkins en kaas opsit, 'n lekker vars bun. So ons is nie gebind nie. As jy iets wil hê buiten dit, dan maak ons dit vir jou. Daar sy Brugmark besoekers. Julle kan dan nou sommer hier kom kuier vir 'n lekker ontbyt en ons gaan nou daar aansit daar by die tafeltjies en die lekker musiek geniet wat hier so speel naby julle en ons gaan 'n lekker ontbyt eet. Dankie. Baie dankie, Ursula. Dankie, waardeer.